Ons gaan sê vanoggend oor die huidige stand van sake in die landbousektor en ons het altyd 'n voorreg om Frau Omri van Saal, uitvoerende direkteur van Agri SA by ons te verwelkom. Baie welkom. Dankie. Goed Omri, ons begin met die huidige stand van sake in die landbousektor in terme van uitdagings en positiewe punte. Wat kan jy vir ons vertel? Ek dink in terme van uitdagings, ons ons vanself spreekende is dit 'n groot droogte gehad hierdie jaar en dit dit het baie gedoen vir die produksie basis vir Suid-Afrika 'n negatiewe impak gehad. Ek dink veral die rooi vryse graan en en suikerbedrywe het baie gebuk gegaan onder die droogte en baie van die boere moes ontslaa raak van hulle die diere, het kontantvloeiprobleme ontstaan as gevolg daarvan en ek dink dis die negatiewe kant van die munt. Die landbousektor oor die afgelope 20 jaar ons het dit goed gedoen, ons het baie goed gegroei. Ons is 'n groot a, ons dra baie by tot die fiskus. En en die goeie nuus is dat die einde van El Nino is nou hier en ons het nou 'n La Nina situasie wat hulle sê 'n um, uh, nie 'n erge La Nina gaan wees met ander woorde ons behoort genoegdoende reën te kry in die volgende 2-3 maande om ons in die volgende jare te vat. Goed, ek wil graag vir 'n oomblik stil staan by die droogte en die voortdurende invloed daarvan op kospryse. Hmm. Dit het van selfsprekend is die die aanvraag en aanbod uh, situasie 'n probleem. Mm. So so kospryse het gestyg. Ons is nou net invoeder van uh um, van mielies byvoorbeeld. Ons moet omtrent 2 miljoen ton se mielies hierdie jaar invoer. Ons het dit voorsien. Uh um, maar dit sal so aangaan tot en met die produksiebasis en die produksie uitset te wie op dieselfde basis was as wat as wat dit was in die verlede. Um en jy gaan dit reg deur die wareketting sien. Ons sien dit in die in die in die, die rooi vleisindustrie en ons sien dit ook in die in die, in die um uh in die huuner industrie en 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 dit het 'n wesenlike effek dink ek. En en voor ons nie daai situasie kan normaliseer nie, gaan gaan voedselinflasie met ons wees. Mm. Goed, wat is van die belangrikste feite met betrekking tot invoer en uitvoer statistiek in die landbou sektor vir die afgelope 12 maande? Ek ek dink wat baie belangrik is, is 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 soos ek genoem het dat ons nou net invoerder is van van graan. Ehm mm. um, waar ons in die verlede ons graan uitgevoer het, uh het dit het dit die die graan bepaal die hele ware ketting en en dit bepaal die inflasionêre effek daarop. Ehm um, ek dink dit het 'n groot effek en dan ehm um, en dan vanselfsprekend ook die die ehm um, die, die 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 skaarsheid van sekere produkte in Suid-Afrika wat ingevoer word. Uh ehm um, en en dit dit weer eens betaal ons teenoor seese pryse en dit het ook 'n verder inflasionêre effek op kos. Hmm. Maar wat is jou opinie oor hierdie tendense en hoe dit gewone landsburgers tans beïnvloed? Ehm um, ek ek dink in die platteland affekteer dit die mense uh, wat wat in die landbou sektor betrokke is nogal redelik nadelig. Ehm um, want jy weet daar's net 'n tekort aan geld. So verstedeliking is besig om te is is uh, jy weet duur voort teene 'n redelike vinnige tempo. En ek dink vir die algemene landsboere, daar's daar's twee aspekte. Ek dink een is die sielkundige een. As dit reën is almal bly. Hmm. Uh soos wat ons gister aand hier in Pretoria gesien het. En die ander een is is net 'n praktiese een van die voedselproduksie wat in hierdie land moet normaliseer en die ondersteuning wat ons nodig het om dit te laat gebeur. Mm. Ek moet sê, het, na die dag toe wil ek span spek koop. En toe kos die span spek R70. Jy weet wat eintlik ek bedoel, as jy by Woolies is vir span spek van R70 betaal, is daar seker goed wat is dit is as gevolg van die droogte dat sekere produkte so enorm duur geword het, maar hy sal weer mm. normaliseer, um, of wat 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 het swaar gekry wat wat jy van weet. Dit is alles omtrent in Suid-Afrika behalwe in dele waar daar regtig goeie reën was en dit swaar gekry. Mm. So as jy kyk, daar sekere waterbeperkings in van ons besproeiingsareas, mm. uh met tot 30%. Sure. So fisies beteken dit dat 'n boer kan net 70% produseer van wat hy sou kon. Mm. Uh maar dis ten minste 'n stabiele produksiebasis. Ek dink vir ons die ergste uh, situasie was in Noordwes waar ons 2, 3, 4 jaar se droogtes gehad het na mekaar en eintlik een van die grootste probleme se finansieringsprobleem want van die boere sukkel om te kwalifiseer vir hulle uh produksiekrediet. Op mm. daardie wyse jy jy kan fisies nie um jy weet milies in die grond plant as jy nie kwalifiseer vir skuld nie. En en jy weet ons ons sit met so 130, 140 miljard se insetkoste elke jaar. Um en van die boere kwalifiseer nie daarvoor nie. So jy weet dit wissel van spansepke tot graan tot rooi vleis tot mm. jy jy kan dit maar nie Hmm. Ek het wat, wat ook interessant was, het ek gesien dat ek noem dit net maar die uh, retailers. Ek het net dat die Afrikaanse retailers nou nie, my uit my brein uit. Wat wat sê nou maar uh, uh, ding opgehard. Dit kennisgewing wat sê ons produkte is nie die standaard wat jy gewoond is nie, maar kom ons bly die boere ondersteun. Wat vir my 'n baie ongelooflike uh, halfrem onder die hart was hmm. um, om die publiek te motiveer en sê maar weet wees net geduldig, dit sal weer herstel. Ehm um, het julle dit ondervind ook van om ek sê maar sê die retailers wat sê Ja kom ons hou aan om die boere te help. Ons het en en van Agri SA kante af het ons 'n baie groot veld toe geloots om om te kyk hoe ons hierdie boere kan help. Ek meen ons het 'n uh, ons het saam met Hompie byvoorbeeld het ons gekyk na seker intervensies en saam met van die groot landbou spelers en banke ensovoorts en en ook saam met van die retailers, mm. Shoprite Checkers onder andere, was een van die mense, of een van die maatskappye waarmee ons gewerk het. Mm. Die punt is as die boere swaar kry, kry die land swaar. Ja. Mm. Yeah. Uh ons is 'n fundamentele deel van die land se voedselsekuriteitssituasie en ek dink dis iets wat baie te onderskat word want jy gaan na Woolworths of Shoprite Checkers toe en jy koop jou kos daar. Maar mm. mense besef nie altyd daar's 'n hele ware ketting van 'n ou wat risiko mm. vat tot by die die finale ou wat die kos in sy mandjie gooi. So daar is dit is inisiatiewe wat aan die gang is om te kyk of of hulle dalk so bietjie meer hulp kan verleen aan boere. Daar is, daar is inisiatiewe. Ek meen ons van Agri SA kant af, jy weet, is ons hard besig om te probeer werk daaraan en te kyk wat ons kan doen. Ons het so amper 100 miljoen rand se verligting gegee um, in terme van waarde oor hierdie afgelope tyd het dit veral swaar gegaan in die winter waar voer op geraak het en mense regtig desperaat was, jy weet, nuwe boere en en kommersiële boere. Ehm mm. um, so so ons sal nie ophou tot die situasie verby is nie, maar dit is nie 'n 6 maande situasie nie. Dit vat so 2-3 jaar vir alles weer normaliseer. Mm. Is daar is daar nog steeds streek wat baie swaar is? Ander streke is net maar Noordwes teenoor mm. Weskaap. Jy is ironies want ag van die 9 provinsies is is as rampgebiede verklaar. Mm. Maar wat ons sien is in en, en van ons lede veral in die Noordwes en mm. in die westelike gedeeltes van die Vryheid en die noord die noordelike gedeele van Natalia mm, en dan this. ook in, in in dele van die Noordkaap wat wat boere regtig swaar kry. Omie wanneer mense kyk na die huidige kospryse en 'n voorskatting vir die volgende 12 maande, hoe lyk die situasie tans en hoe kan dit moontlik oor die volgende 12 maande verander? alles as ons alles is klimatologies. So as ons genoeg reën kry en as ons genoeg produkte in die mark sal die pryse afgaan mm. en ons behoort nie so erge inflatoriese tendense te, te sien soos wat ons gesien het die afgelope jaar nie. Ons het dit voorsien. Ons het gesê daar gaan 'n ernstige stygging wees in voedsel en voedselinflasie en ons sien dit verlangsaam soos wat die produksie toeneem. Kan Suid-Afrikaners verwag dat pryse weer sal daal en indien wel wanneer sal dit dan nou gebeur? Kyk daar's verskeie aspekte wat inspel daarop die, die wisselkoers die ekonomie en ook die beskikbaarheid van kos. So ons moet kyk hoe hierdie drie met mekaar uh weet interaktief te werk gaan of met mekaar sinergieë skep om te sien wat die kumulatiewe effek daarvan sou wees. Mm. Ek het nou twee vrae. As mens nou kyk na gister, weet met die begrotings of die weet die, die klein begrotings soos ons hom nou noem. Ehm 'n ou graag nog steeds meer landbou goed ook hoor. Ehm um, asof dit nie Daar aan aangegee word nie, hoe voel hulle daaroor na so 'n dag? Ja, ek dink van ons kant af het ons alles gedoen en ons ver, alles in ons vermoë gedoen om hier die mm. regering te lobby en om seker mm. te maak dat dit dat dit 'n prioriteitsitem is. Ehm um, ons het so 541 miljoen rand gekry waarvan so 212 vir kasp vervoer en vervoer en soanes. Ehm um, dis baie belangrik dat dit die regte kanale gekanaliseer word anders mm. gaan die die kommersiele en die nuwe boere niks daarvan sien nie. Wat 'n probleem was in die verlede en dan het hulle ook uh interessant genoeg 'n uh, uh, klomp geld beskikbaar gemaak vir 'n vir 'n uh ontsoutingsaanleg wat jy seewater vat en jy verander dit in vars water. Ek dink die bedrag was iets so uh, 351 miljoen rand. Uh so dit sou interessant wees om te sien hoe daai ding hier in ons land ehm um, uh, funksioneer. Ehm uh, maar ek ek dink nie daar's genoeg nie. Die, die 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 punt is voedselsekuriteit is 'n primêre prioriteit vir ons land of moet wees. Uh, maar daar's nou 'n klomp geraas wat op die oomblik die boet doen fooies mas vol 17 miljard rand. So dit het 'n te wesenlike impak op die begroting. Daar's ja. net soveel geld. Ons ook ons belastingbasis is ook geërodeer. Ehm um, maar weet ons hou aan om te sê dis baie eenvoudig. Landbou skep baie vinniger, baie meer werk as enige ander industrie belei en landbou maak seker die beskerm die produksiebasis en help die boere. Mm. Nou gister was daar ook toe 'n optog geweest en ek weet dis meer um, organisasie vir swart boere. Ehm mm. um, wat het daar presies gebeur? Ek Agri SA en Afasa, dis die Association mm. for um, African Farmers. Eh uh, dit is meer die die nuwe boere. Ehm mm. um, en hulle het op toe gegaat waar hulle 'n paar eh uh, goeters gesê het, die een ding is hulle het nie eienaarsreg van hulle grond nie, met ander woorde hulle kan nie die grond Hela kan jy die grond belas nie. Hela kan jy geld uh, by die banke kry om te boer nie. Ehm um, en dan ook produksiekrediet. Hela het maar die algemene probleme wat ons het. So daar's eintlik baie meer meer goed wat ons in gemeen het, ja. Mm. En dan so laaste vreemde vraag. Die Deense journalist wat na die die dokumentêr kom maak oor ons wynbedryf. Ja. Jy weet, ek dink nog ons redelik die ouens is geweldig moeilik oor dit. Jy weet jou, jou invloede van buite af. Ja. Jy weet, ek dink jy is 'n onnodige ding gewees. Well, ons het, jy weet, ons het 'n verslag van die International Labour Organisation wat wat ons landbousektor eintlik in Afrika is ons landbousektor by ver uit die beste vir die werkers. Mm. Ek meen as jy nou 'n geïsoleerde slegte insident vat en jy blaas dit op, dan is dit nou 'n storie, maar jy moet die ding in perspektief sien. So as ons kyk na ons boere in die algemeen, dink ek kos doen baie goed. Mm. Goeie antwoord. Good. Ons sê baie dankie vir Omri Van Sail, Uitvoerende Direkteur van Agri SA.